Baie dankie. Laat ek u bekendstel aan die familiekoöperasie skuld. Dit leen uit die oue, maar bied ook 'n toekomsvisie. Die goue kleur van die skuld is simbolies van die welvaart wat die koöperasie vir sy lede gaan skep. In die middel van die skuld is die bekende roos soos in ou familiewapens van die Rood familie vertoon is. Gewoonlik was dit 'n rooi roos. Aan die bokant van die skuld is die riddershelm wat aandui dat die stamvader 'n soldaat was en die Rood familie nooit geskroom het om hul militêre plig na te kom om hul families te verdedig nie. Die roos is geanker in die aardbol. Dit simboliseer dat die koöperasie die familie sal bedien, ook op internasionale terrein. Dit maak nie saak waar hulle woon nie. Die groeiende kolomme aan die regterkant simboliseer die visie van die koöperasie om welvaart te skep oor generasies heen in die toekoms in. Aan die linkerkant vertoon die netwerk en digitale simbole. Dit simboliseer die visie dat die koöperasie maksimaal gebruik sal maak van tegnologie en die familienetwerk om sy vermoë te hefboom. Die vaandels aan die regterkant van die skuld simboliseer die Christelike lewens- en wêreldbeskouing van die familie waarin dit geanker is. Die linkerkantste vaandels dui op die volksstrewe geskep deur sterk familiebande. Aan die vaandels simboliseer die vrugknoppies die bereidheid van die koöperasie om as voorbeeld te dien vir ander families en die netwerksimbole aan die bokant van die skuld stel die skakels voor na die alliansies en strukture, wat die koöperasie gaan benut en ondersteun om deur samewerking 'n kragtige beweging te bemagtig. Om 'n wettige entiteit te vestig met regserkenning en die vermoë om spesifieke finansiële dienste aan te bied, stig die familie 'n koöperasie. Direksie vir 'n koöperasie word gekies op 'n algemene ledevergadering deur die lede teenwoordig en bestaan gewoonlik uit tussen 5 en 11 lede. Daar word altyd 'n ongelyke getal direkteure gekies om te verhinder dat 'n staking van stemme in die direksie plaasvind. 'n Onafhanklike verkiesing van 'n auditkomitee vind plaas wat gewoonlik uit 3 lede bestaan. So 'n auditkomitee is direk verantwoordelik aan lede en hou 'n wakende oog oor die finansies en batebestuur van die koöperasie. Verkiesings word so gereël dat 1/3 van direkteure verkies word met elke verkiesing om voldoende ervaring by die direksie te laat en die verkiesing te vereenvoudig. Die familiekoöperasie word ondersteun deur 'n omvattende steunstruktuur wat aan die koöperasie ongekende vermoë bied om vinnig tot stand te kom, dierfoute te vermy, hoop geld te spaar en ook deel te vorm van 'n toekomstige netwerk van koöperasies wat ook internasionale hefboomkrag daaraan sal gee. In die eerste plek word die koöperasie begin deur 5 familielede wat die stigterslede is. Hulle registreer die koöperasie en stel dit beskikbaar aan die lede. As stigterlede vorm hul die eerste direksie en sal aandag gee aan die ontwikkeling van die beleid en reëls wat in die koöperasie sal geld in die vormingsjare van die koöperasie. Ons doen dit vir die nageslag, vir jou. Die stigterslede sal vrywillig bygestaan word deur die direksie van Volksprimêr Finansiële Koöperasie, wat hul sal adviseer ten opsigte van die bedryf van 'n koöperasie. Volksprimêr bestaan al reeds vir 15 jaar en is verbind tot die Welvaart Koöperasies Alliansie. Die Rood familie koöperasie sal ook lid wees van die Welvaart Koöperasies Alliansie, wat ten doel het om meer as 700 meesterkoöperasies in Suid-Afrika te vestig. So 'n meesterkoöperasie sal bestaan uit tot 20 verskillende soorte koöperasies wat mekaar op gemeenskapsvlak ondersteun. Daar sal ook meesterkoöperasies in ander lande gevestig word om 'n internasionale steunstruktuur aan koöperasielede te bied. Die Rood familie koöperasielede kan ook lede van hierdie ander koöperasies wees. Die familiekantoor koöperasie, wat ook lid is van die Welvaart Koöperasies Alliansie, sal die Rood familie koöperasie en al die ander familiekoöperasies bystaan in die administrasie van die familiekoöperasies. Dit bied al die dienste en voordele van 'n moderne familiekantoor aan hierdie koöperasies. Die familiekantoor koöperasie sal beman word deur kundige persone uit die deelnemende koöperasies. Die konsortium is ook verbind tot die skep van 'n koöperatiewe bestuursplatform wat koöperatiewe dienste wêreldwyd sal ondersteun. Die konsortium borg ook die vestiging van die Welvaart Koöperasies Alliansie en die oprigting van al die infrastruktuur,
Dit is fisies, digitaal en organisatories. Die baie ryk families van die wêreld het 'n paar dinge in gemeen. Dit is dat hulle as familie saamwerk en dit regkry om welvaart oor generasies heen te skep. Ook het bykans almal van hulle administrasiestruktuur om hulle te help om die welvaart te bestuur. Hulle noem dit 'n familiekantoor. 'n Familiekantoor is 'n gespesialiseerde entiteit wat 'n wye reeks dienste bied om die welvaart, nalatenskap en harmonie van 'n familie oor generasies te bestuur. Die Welvaart Koöperasies Alliansie gaan so 'n omvattende familiekantoor beskikbaar stel aan familiekoöperasies om dit vir elkeen moontlik te maak om dieselfde te kan bereik as die welvarende families. Kom ek vertel u van hierdie familiekantoor wat gevestig gaan word. Die eerste funksie van die familiekantoor is welvaartbestuur. Dit staan elke lid van die familiekoöperasie vry om in eie reg beleggings te maak en vir homself welvaart te skep, maar in baie gevalle kan die familie saamwerk om nog groter en beter geleenthede te benut. Omvattende finansiële beplanning word gedoen om kontantvloei te optimaliseer en haar fyn langtermyn finansiële projeksies word vir die familie uitgewerk. Risiko word deeglik bepaal om vir die hele familie voldoende dekking vir lewens, gesondheid en eiendomsversekering voorsiening te maak. Die tweede funksie van die familiekantoor is opvolgbeplanning. Binne die koöperasie is dit nodig om seker te maak dat daar genoeg kundigheid bestaan om die bestuur van familiesake oor die generasies heen te beveilig. Leierskapoordrag moet beplan word en behels die identifisering en ontwikkeling van toekomstige leiers in die familie. Opleiding van jonger generasies oor finansiële geletterdheid en verantwoordelike bestuur moet uitgevoer word. Daar moet ook formele planne vir die oordrag van besigheidsbelange uitgevoer word. Die bates van die familielede moet korrek oorgedra word na hul nageslag om die ideale van die familie te weerspieël. Dit word erfenis en boedeloordrag genoem. Dit behels die opstel van testamente, trusts en ander regstrukture en die minimalisering van erfbelasting te bereik en administratiewe kompleksiteit vermy word. Die familiekantoor doen ook voortdurend navorsing oor die toepaslikheid van familiegrondwette, raadstrukture en besluitnemingsprosesse. Familiebestuur is die volgende funksie en behels kommunikasie en konflikhantering deur die fasiliteer van gereelde familievergaderings en bemiddeling tussen familielede. Die familiewaardes en kultuur word bestuur deur die bewaring van familiegeskiedenis, tradisies en waardes. Lewenstyl en reisbeplanning word administreer vir die familie, wat insluit reisbeplanning, eiendomsbestuur en persoonlike sekuriteit. Die welstand van lede en ondersteuning van oues en swakkes word gedoen deur gesondheidsbestuur, opvoedingsbeplanning en lewenstylkoördinering. Die deelname van die familie aan al die voordele wat deur koöperasies in die alliansie gebied word gekoördineer en administreer. Daar is ook audit en verslagdoening dienste. Onafhanklike audits word gereël om te verseker dat interne beheer en nakoming van wette en regulasies altyd reg is. Konsolidasie van die prestasies van die familieportefeuilles word dan in 'n periodieke verslag aan al die familielede versprei. Beleggingsadvies en dienste. Die familiekantoor word 'n mandaat gegee deur die familie om hul beleggings te bestuur. Hoogs bekwame persone ontwikkel en implementeer 'n beleggingsstrategie vir die familie se portefeulje. So word diversifiseer oor verskillende bateklasse soos aandele, vaste eiendom en private eienaarsbelang byvoorbeeld. Belastingbeplanning. 'n Belastingstrategie word vir die familiekoöperasie uitgewerk sowel as vir familielede. Belastingoptimalisering word bewerkstellig deur strukture en trusts waar nodig. Likwidasies word korrek en so gunstig as moontlik hanteer en jaarlikse belastingopgawes word voorberei en ingedien. Omvattende batebestuur word deur die familiekantoor gedoen. Batelys word bygehou en periodieke waardasies word ingewin. Daar word gesorg dat bates verseker is en dat vaste eiendom goed bestuur word. Kontantbestuur word uitgevoer en die regverdige gebruik van gedeelde bates word gekoördineer. Filantropiese doelwitte van die familie word uitgevoer. 'n Skenkingsstrategie word uitgewerk om die familiedoelwitte te bereik en indien nodig word 'n stigting of nie-regeringsorganisasie gevestig. Die impak van die filantropiese aksies word gemonitor en volledig oor verslag gedoen aan die familie. Ek het die struktuur van die familiekoöperasie vir u verduidelik.
vanaf die ontstaan tot met sy volle ontwikkeling. Deur die koöperasie se unieke finansiële model saam met die bygevoegde steenkoöperasies wat die koöperasie se vermoë verdubbel, die deelname aan die meesterkoöperasie netwerk en met die hulp van die familiekantoor gaan die families die leiding neem en aan ander families die krag daarvan demonstreer. In die volgende video gaan ek verduidelik hoe u as individu voordeel gaan geniet in die koöperasie.